Goeiemôre gemeente en baie welkom by vanoggend se erediens. Ons gaan vandag aan met ons lydenstema. En vandag se tema, vandag se preek handel oor eensame lyding. Eensame lyding. En ons gaan saam lees uit Matteus 13 en Lukas 4. Maar voor ons saam lees, kom ons dank net God dat ons hier by mekaar kan wees en vra net sy seën vir vanoggend se erediens. Here, baie dankie dat ons hier op die berg kan wees, dat ons in die natuur skoon kan wees, kan afkyk van die berg af in die lande in, met die sonsopkoms, met die damme wat hieronder is, en 'n stuk dankbaarheid kom oor ons harte, Here. Here, baie dankie dat U vir ons so 'n mooi skepping gegee het, dat U vir ons reën gee, dat U vir ons sonskyn gee. Dankie Here dat het eindelijk met ons goed gaan. Ons het eindelijk geen rede om te kla nie. Maar Here, ons dink vandag aan die mense wat baie swaar kry. Mense wat glad die reën kry in hierdie tyd nie. Wat nie 'n druppel reën gekry het die afgelope paar jaar nie. Here, ek vra dat U met daardie mense sal wees. En ek vra dat U Uself oor hulle sal ontferm en dat U genadig sal wees. En ook vir hulle bietjie reën gee. Maar Here, ons vertrou in U besluit, ons vertrou in U heerskappy, dat U weet wat die beste is. Maar Here, as U ons ook net genadig wil wees, en in hulle genadig wil wees, en ons gebed verhoor, en ook vir hulle bietjie van die seën gee, wat ons die afgelope ruk so baie beleef het. Here, ek wil bid vir elkeen wat vanoggend alleen voel, eensaam voel, dat die boodskap wat hulle vandag gaan hoor, Here, dat U hulle sal bemoedig vanoggend, en dat hulle regtig waar die teenwoordigheid van U Heilige Gees by hulle sal voel. Dankie Here, dat U altyd met ons is, en dat ons nooit alleen is nie. Amen. Nou, ek het gesê, ons tema is vandag eensame lyding, of dit handel oor eensame lyding. Maar voor ons saam lees uit Matteus 13 en Lukas 4, wil ek ietsie met julle deel vanoggend. Ek was onlangs by 'n predikante vergadering, en waar 'n paar predikante daar in die kring gesê het, dat daar baie mense is wat dink hulle is reg, en hulle doen 'n ding soos wat hulle dink hulle ding moet doen. En baie keer vind hulle dat hulle dit alleen doen. Niemand anders ondersteun hulle nie, niemand anders volg hulle nie. En hulle vra hulle self baie keer af, as jy alleen reg is, is jy werklik reg? As jy alleen dink jy is reg, en jy loop alleen op hierdie pad, dan moet jy jouself eintlik begin afvra, dit wat ek doen, is ek eintlik reg? Nou dit wat hulle gesê het, hou beslis waarheid in. Daar is mense wat hulle eie koppe volg, hulle eie waarhede volg, en niemand ondersteun hulle nie, en niemand praat goed wat hulle doen nie. So dit wat hulle gesê het, daar is waarheid in. Maar aan die ander kant, net soveel waarheid in daardie stelling is, net soveel onwaarheid is daar ook in daardie stelling. En ons gaan vanoggend bietjie kyk na Jesus se lewe. So ek wil vir julle vra om saam met my te blaai na Matteus 13. Ons gaan lees vanaf vers 53 tot vers 58. Toe Jesus hierdie gelykenisse klaar vertel het, het hy daar vandaan weggegaan. Hy het in die dorp gekom waar hy groot geword het, en hy het die mense in hulle sinagoge so geleer, dat hulle verstom was en gesê het, waar kry hy hierdie wysheid vandaan, en die vermoë om die kragtige dade te doen? Is hy dan nie die timmerman se seun nie? Is sy ma nie Maria en sy broers Jakobus, Josef, Simon en Judas nie? En sy susters, is hulle nie almal hier by ons nie? Waar kry hy dan al hierdie dinge vandaan? En hulle wou niks van hom weet nie. Jesus sê toe vir hulle, 'n profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het en in sy familiekring. Vanweë hulle ongeloof, het hy daar nie baie wonderwerke gedoen nie. Dan gaan ons saam lees uit Lukas 4
vanaf vers 16. Maar het is eigenlijk diezelfde story of diezelfde tekstgedeelte, net Lucas' weergave daarvan. Nou, vanaf vers 16 af lees ons precies diezelfde verhaal, maar ik wil Lucas' einde uitleg, vanaf vers 28 af. Allemaal in die synagoge was woedend, toe hulle hier die dinge hoor. Hulle het opgespring, om uit die dorp uitgejaag, en om gebring tot op die rand van die berg, waarop hulle dorp gebouw was, om hom van die kraans af te gooi. Maar Jesus het tussen hulle geloop en weggegaan. Jesus het in Nazareth gekom, en vir die mense daar gepreek. Maar hulle wou hom nie hoor nie, of hulle wou dit wat hy gesê het nie hoor nie. Hulle wou hom wegjaag. Ons allemaal ken hierdie sê ding, een profeet word nie in sy eie land herken nie, of erken nie. Er is eindelijk baie eenvoudig as een mens so daaraan dink. As ek in my eie familiekring groot geword het, en hulle weet wat my agtergrond is, en ek probeer nou vir die einste mense preek en vir hulle sê wat om te doen en wat om nie te doen nie, gaan hulle dink, hoekom moet ek nou hierdie persoon luister wat onder my neus groot geword het? Ek het hierdie persoon as kind sien groot word. Ek ken sy agtergrond, ek ken sy familiegeschiedenis, ek ken sy familieagtergrond. Hoekom sal ek nou na hom wil luister? Waar kom hy aan al hierdie sogenaamde wysheid vandaan? En is daar die houding wat gemaakt het dat hulle Jesus weggejaag het? Nou, daar is baie soortgelijke verhale waar mense vir Jesus weggejaag het, om gedreig het met die dood, om weggejaag het. En hier is maar een van vele stories, een van vele verhale, waar hulle om weggejaag het. En baie maal is Jesus weggejaag uit die skare uit, uit die dorp uit, en het hy baie keer gevlug naar die berge toe. Ons is vanochtend hier op een berg, en soos wat ons geklim het tot hierbo, kon ek help om te dink aan die pad wat Jesus op die berg moest stap nie. Met die plakjes en so, ek het ordentelike skoene vanochtend aan, maar hy het met sy plakjes opgestap. Ek dink het was vir hom altyd lekker en gemakkelijk geweest nie, maar net te min. Hy was baie keer weggejaag naar die berg toe. Baie keer het hy self naar die berg toe beweeg, baie keer het hy self gekies om alleen te wees, baie keer het hy self gekies om bykie eenzaam te wees, om tyd met die Vader te spandeer. Maar meeste van die kere is hy weggejaag. Weggejaag uit die groep mense uit, uit die gesprek uit, en was hy eenzaam gewees. Jesus was baie maal alleen reg gewees. Alhoewel die samenleving nie met hom saamgestem het nie, gedink het wat hy doen en sê vreemd is, was hy alleen en was hy alleen reg. So daar die stelling wat ek vroeger gemaakt het, as jy alleen reg is, moet jy begin wonder of jy werkelijk reg is. Wel, dit hou werkelijk baie waarheid in. Maar net so is dit nie altyd waar nie. Baie maal vind jy jouself in een sekere posisie waar allemaal teen jou is en jy weet jy is reg. En ek gaan hier die voorbeeld gebruik wat ons nou gelees het in Matteus en Lucas in jou familiekring. Daar is ook baie ander tekstgedeeltes waar Jesus sê, jy gaan deur jou eie familiekring verwerp word en kinders gaan teen hulle ouers in opstand kom en hulle wil doodmaak en hulle wil aankla by die synagoge en by die hooggeregshof. Baie keer gaan jy in jou eie familiekring teenspoed beleef. Hoekom is dit so? Omdat jy onder hulle neuse groot geword het. En wie gaan nou vir sy eie kind wil luister? Of wie gaan vir sy eie broer of sister wil luister? As ek vir my broer moet sê, weet jy wat jy doen is nou nie reg nie, en jy handhaf verkeerde waardes, en jy moet bykie jou sokkies optrek. Kom ek sê, ek bedoel dit met die mooiste bedoelings. Gaan hy nie altyd van my woorde hou nie, want ek het saam met hom groot geword, ek het saam met hom stoute dinge aangejaag. Net so het hulle vir Jesus probeer wegjaag, want hy het onder hulle neuse groot geword. Maar anders as ander mense, was hy nie ongehoorzaam nie. Hy was altyd gehoorzaam gewees. So van die kindertijd af was hy die weird een gewees. Was hy die snaakse een gewees onder sy mense. Die een wat nooit teruggepraat het vir sy ma of pa nie. Die een wat altyd gedoen het wat hulle vra. Die een wat nooit moeilikheid of bakleierij begin het nie. Die een wat altyd eerlik en opreg was en nooit gelieg het nie. Die een wat altyd nederig was en nooit selfsugtig was en iets vir homself probeer doen het nie.
So nog van altijd af was hij die zwart skapie in die gezin. En nou dat hij die wijsheid heet, en die wijsheid leer wat God voor hem gee, en die mensen probeer wijs, maar die koninkrijk is hier, die zin van die mensen is hier. Die redder het gekom, volg mij. Natuurlijk zal hulle hom nie volg nie. Natuurlijk zal hulle hom probeer uitskuif. Want jij sê, jy is die een wat ons kom red, maar jij dan onder ons neus groot geword. Ons verwacht een ruiter op een wit paard, en nie is jij ons eie broer, ons eie persoon wat in ons midden groot geword het, wat voor ons sê, ons met jou volg. Natuurlijk zal hulle hom verwerp het. Maar die punt wat ik probeer maak is dat Jesus baie maal verwerp is, en dat hy baie maal die pad alleen gestap het. Kom eens beweeg bietjie weg van familiekringen af. In jou eie samenleving, in jou eie context. Is daar so baie mense wat teen jou kan draai en teen jou gaan draai? Dalk in jou eie gemeente, waar jy sekere waardesisteme handhaaf. En mense hou nie daarvan nie, want hulle ken jou familiegeskiedenis, hulle ken jou agtergrond. Of jy handhaaf sekere waardes wat ander mense nie handhaaf nie. Jy drink nie saam met mense nie, jy vloek nie saam met mense nie, jy het een heeltemaal ander waardesisteem. Hulle gaan jou stelselmatig begin uitskuif uit die samenleving uit, en om te las by verlede weekse preek, gaan ons baie keer wonder, maar dit wat, die pad wat ek nou stap, hierdie alleen pad, hierdie eensame pad wat ek stap, is dit ooit die moeite werd? Dit voel nie lekker nie, en gaan jy saam in die kring van spotters weer beweeg. Waar Psalm 1 sê, die een is wijs, wat nie saam met die kring van spotters beweeg nie, wat nie saam met hulle beweeg nie, wat nie saam met sondaars sit nie, maar wat soos 'n boom by waterstrome geplant is. Wie se bron God is, en nie ander mense nie. Selfs Paulus was eensaam gewees. Selfs Paulus die apostel, het 'n eensame lijdenspad gestap. Hy het 'n morele systeem gehandhaaf, 'n morele waardesysteem uitgeleef, waarvan die rest van die apostels nie gehou het nie. Petrus het teen hom gedraai, Barnabas het teen hom gedraai. So baie sendelinge en apostels en evangeliste het teen hom gedraai, en hy het baie keer sy pad alleen gestap. En baie keer moes hy ook vlug. Baie keer was hy in die tronk opgesluit, was hy baie maal alleen gewees, en het hy ook, net soos Jesus, tot die Vader gebid, en gevra dat die Vader vir hom sal krag gee, vir die rest van die lijdenspad wat hy moet stap. En as jy die persoon is, wat baie maal eensaam is, as gevolg van jou verhouding met Jesus, dan wil ek jou vanoggend kom bemoedig, en wil Jesus jou eindelijk vanoggend kom bemoedig, en vir jou sê, dat hy die pad baie maal alleen gestap het. Baie maal het hy een waardesysteem gehandhaaf, wat sy eie disciples somtijds nie meer saamgestem het nie. En baie keer gebruik Satan mense om jou van die spoor af te gooi. Hy het vir Petrus gebruik om vir Jesus te vra, maar Here, moet jy werkelijk sterf? Is dit werkelijk die pad wat jy moet stap? En hoewel Petrus' bedoelings suiwer was, het Satan achter Petrus gewerk, en werk Satan baie maal achter ander mense wat jy ken, om jou van die spoor af te gooi. Om jouself in betwyfeling te bring, om jouself te laat wonder, maar ek is nou alleen reg, is ek regtig waar besig om die waarheid te stap, of in die waarheid te stap, die regte pad te stap, is ek werkelijk reg? Daar is baie kere wat jouself werkelijk daardie vraag moet afvra. Maar gemaak seker by God, of jy werkelijk reg is, of jy werkelijk in sy waarheid stap, die leiding wat jy verdier, die eensame leiding wat jy verdier, verdier jy dit, omdat jy dit moet, omdat dit is die pad, omdat dit die pad is wat 'n Christen moet stap, of verdier jy dit, omdat jy dalk werkelijk 'n paar foutjies het? En eerlijk waar, kan ek jy nie vanoggend sê, wat die antwoord is nie. Dis die ding wat jy self by God moet uitvind, die waarheid wat jy self by God moet uitvind. Vra vir God om aan jou te openbaar, Here, hierdie pad wat ek stap, moet ek nog hierdie pad stap? Dit voel vir my of die wêreld teen my is. Dit voel vir my of my hele
kerk teen my is, of my hele gemeenskap teen my is, of my hele familiekring teen my is, Here, is ek regtig besig om in die waarheid te stap, die regte pad te stap? Of is daar dalk 'n paar goed waarin ek aandag moet gee? En die Here gaan vir jou beslis wys of daar areas in jou lewe is waarin of daar areas in jou lewe is waarin jy moet werk. En of jy werklik die waarheid stap, in die waarheid stap, die regte morele waardes handhaaf, die regte waardesisteem handhaaf en die pad saam met God stap. Gevra dit vir God en hy sal dit vir jou openbaar. En soos wat ek verlede week gesê het, is nooit lekker om alleen te wees nie. Mens wil altyd saam met 'n kring mense wees. Maar wys is die een wat nie saam met sondaars beweeg of in die kring van spotters sit nie. Wat baie maal hierdie pad alleen gaan stap. Maar die beloning is soveel groter. Jesus het baie maal die pad alleen gestap. Hy het baie keer die berg alleen opgestap om self weg te kom van mense af. Baie maal was hy weggejaag. Ek dink as mens het hy baie geworstel hiermee. Maar gelukkig was sy goddelikheid daar om hom te lei, om hom te trek na sy Vader toe, sodat hy net kan doen waarvoor hy geroep is. En as ek die mees eensame storie of verhaal met julle kan deel, is die verhaal van die kruis. Waar Jesus alleen aan die kruis gehang het. Daar waar hy op sy mees eensame en verlate gevoel het, toe hy gevra het, my God, waarom het U my verlaat? Daar moes hy daardie pad ook alleen stap. So ek wil jou vanoggend kom bemoedig en Jesus wil jou vanoggend kom bemoedig deur vir jou te sê, baie keer gaan jy die pad alleen stap. Maar al stap jy die pad alleen, is jy nie alleen nie. Want Jesus verstaan jou lyding. Jesus het self 'n eensame pad gestap. Hy ken jou lyding, hy ken jou eensaamheid. So sê vir hom hoe jy voel. Sê vir hom dat dit nie maklik is nie. Maar weet ook, hy gaan vir jou die krag gee. Maar weet ook, jy is nooit alleen nie. Weet dat Jesus Christus altyd by jou is. Weet dat die Heilige Gees altyd saam met jou is. En weet dat jy eintlik in 'n groter familie behoort. Aan 'n groter familie behoort. En dit is die liggaam van Christus. Of word jy uitgeskuif deur jou samelewing, deur jou kerk, deur jou vriende, deur jou familie, weet dat jy aan 'n groter familie behoort, aan 'n veel lekkerder familie behoort, as ek dit so kan sê. En dit is God se familie, waar jy saam met ander medegelowiges is, saam met ander Christene wêreldwyd is, wat soms hierdie pad ook alleen stap, net soos Jesus Christus die pad alleen gestap het. Jy is nooit eintlik alleen nie. Want Jesus is by jou. So mag jy vandag bemoedig word en krag kry vir die pad wat voor lê. Dit gaan nie altyd maklik wees om volgens God se waardesisteem te lewe nie. Gaan nie altyd maklik wees om die waarheid te verkondig soos Jesus dit verkondig het en nie uitgestoot te word nie. Gaan nie altyd so maklik wees nie. Jy gaan baie keer uitgestoot word, uitgelag word, uitgesky word. En baie keer gaan jy self kies soos Jesus, om alleen te wees, net om bietjie by die Vader af te pak, en by hom krag te kry. Jesus gaan vir jou krag gee. Sy disippels moes ook leer, om 'n eensame pad te stap. Toe hulle eendag in die wêreld ingegaan het, as apostels die wêreld bedien het, die evangelie verkondig het, en self ook vervolg was, en gemartel was, en doodgemaak is. Hulle moes ook leer om hierdie pad te stap. So baie maal gaan ons as Christene ook hierdie pad stap. Die pad van verwerping. Die pad van eensame lyding. Maar weet dat Jesus altyd met jou is. En dat hy altyd jou krag gee deur sy Heilige Gees. Mag jy bemoedig word vir jou taak wat voor lê. Vir jou taak waarvoor jy geroep is. En jy mag dalk baie keer wonder, is ek werklik reg? Gehoor by God. En ek beloof vir jou, hy sal vir jou openbaar. As daar iets is waarin jy moet werk, vra vir God dat jy sal help daarin werk. Nou is medegelowiges wat jy sal help daarin werk. En as jy werklik die pad regstap, dan weet jy, Jesus gaan vir jou die krag gee om dit wel te kan doen. Amen.
Heere, baie dankie vir vanoggendse boodskap en dat ons uit u lewe kan sien dat u baie keer uitgeskuif was deur die samelewing. Deur mense weggejaag is uit die dorp uit. U het baie keer na 'n berg toe gevlug, 'n berg soos waarop ons nou hier staan vanoggend. Waar u net kon stil word en met u gedagtes kon worstel en met u Vader kon praat. Selfs in die tuin van Getsemane was u alleen gewees en het u alleen 'n hele nag in gebed deurgebring tot die Vader om u vrese voor hom neer te lê, om u onsekerhede voor hom neer te lê. Maar Here, ons weet ook die Vader het vir u krag gegee om hierdie pad te stap, die eensame lydingspad wat u gestap het. En daarom weet ons ook, Here, u gaan vir ons daardie krag gee wanneer ons vind ons is moedeloos, ons is kragteloos, ons is eensaam. Here, dankie vir medegelowiges saam met ons wat ons kan help om hierdie pad te stap. Baie maal is ons medegelowiges ook eensaam. Maar gelukkig kan ons almal saam eensaam wees en kan ons almal saam 'n Christelike familie en 'n Christelike gesin wees wat hande saamvat en 'n eensame leidingspad saamstap. Baie keer gaan ons uitgelag word deur die wêreld, baie keer gaan ons vervolg word deur die wêreld. Ons gaan baie keer alleen wees. Ons gaan baie keer onsself die vraag afvra of ons werklik reg is. En Here, openbaar aan ons of ons werklik reg is, of daar wel iets is waaraan ons moet werk. Of die samelewing nie tog maar 'n punt beet het nie. Maar Here, as ons die regte pad stap en ons bly in die waarheid, Here, bevestig dit net weer eens vir ons vanoggend, dat ons weet en net seker kan maak dat al is ons alleen, is U altyd saam met ons. En hoef ons nie te vrees vir die pad wat voor lê nie, want U gaan vir ons die krag gee. Ons weet die pad is waar en reg. En ons moet dit met volharding stap en net ons beste gee. Ek wil vra dat u elke persoon wat vanoggend hierdie boodskap luister sal seën. Waar hulle met hulle eie onsekerheid sit, hulle eie vrae sit. Dat u vir hulle sal bemoedig, vir hulle krag sal gee. En dat daar ander medegelowiges is wat saam met hulle kan bid. Saam met hulle hande sal vat. En dat u hulle sal versterk. Here, dankie dat u vir ons elkeen 'n roeping gegee het, 'n roeping oor ons lewens uitgespreek het, en mag ons daardie pad met volharding stap. Maak nie saak wat die wêreld vir ons sê nie. Here, ek vra ook u seën vir die res van die lydenstyd wat voor lê, vir al die boodskappe wat u deur my moet bring. Dat u ook met my sal wees, my lippe sal seën, en dat ek ook net sal preek en sal sê wat u wil hê ek moet. Dankie Here dat u ons harte verbly en dat u ons harte krag gee vanoggend. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Ontvang die seën. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by jou wees in jou eensame lyding. Amen.